So vandag gaan ons 'n bietjie kyk hoe rek jy 'n varkworsie. Nou dit is nie soos wat jy dink nie. Jy hou nie die een ding vas en die ander ding vas nie. Maar wat jy nou eintlik kan doen om met die worsie dit te rek is jy moet die binnekant van die worsie, die binnegoed van die worsie nou uithaal. Okay, so ek gaan dit nou weer doen. Goed, en nou gaan ons dit begin met ons nuwe worsies. So ons het 'n bietjie salie in ons tuin gehad wat opgesny is wat ek gaan insit en 'n bietjie sout en peper. En dan moet ons dit nou maar net 'n bietjie inroer. Mens kan ook 'n bietjie spinasie of enige iets anders wat vir jou lekker is insit. Dan maak mens nou 'n klein worsie en dan rol mens hom in broodkrummels. So dit is ons nuwe spesiale worsie wat ons nou hier maak. So ons eerste wors is reg. Hierdie is lekker by 'n skemerkelkie partytjie of vir die kinders vir middagete of selfs in die kosblikke of vir ontbyt as jy nou 'n bietjie jou banting of so doen as mens meer 'n eier tipe ontbyt wil hê. Hier is ek op ons laaste twee worsies. So as jy nou reg getel het, het ons begin met 6 worsies, maar bietjie groter worsies. En ons trek nou darm al op 14 worsies. Dus mens het bietjie redelik meer wors vir jou geld hierso. Goed, so ons 14 worsies is reg en dan braai mens dit in botter en olie en dis wat ek gou-gou gaan doen en dan hoop ons vir 'n lekker krummeldige vars worsie. So hier het ons vandag ons meer krakerige en interessante nuwe tipe varkworsies. Baie lekker.